Ek is Anton Bredel, minister verantwoordelik vir plaaslike regering, omgevingsake en beplanning in die Weskaap. My ma woon nog by my, sy is gezond op 83, waar ons baie geseend is. My vrou Michelle, my twee seuns wat al twee op universiteit is, hulle is bezig om te studeer. So ek het ook 'n passie vir die jeug. Ek verstaan, want ons het 'n redelike oop familie, oop gesels. So ek verstaan die probleme van die jeug, ek verstaan hulle vrese. Na skool gestudeer bemarking en verkoopbestuur. Toe is ons na Darling toe in 'n familiebesigheid. Daar het ek betrokke geraak by die gemeenskap en dit was net asof ek gebore was daarvoor. Ek geniet het om in die gemeenskap te werk. Ek geniet het om deel te wees in die opbou van 'n nuwe Suid-Afrika. En die gemeenskap het my begin nomineer. Hulle het my genomineer vir posisies. Hulle het my genomineer om te staan vir die stadsraad, waarna ek toe beweeg het na Malmesbury, waar ek verkies is op die stadsraad in Malmesbury. Ek was burgemeester op Malmesbury. Plaaslike regering is al ons 30 munisipaliteite. Ons het 'n oorsigfunksie, sowel as 'n moniteringsfunksie oor ons plaaslike munisipaliteite. So die provinsiale departement het ons munisipaliteite ondersteun, sorg dat hulle die nodige sisteme in plek het, sodat hulle kan fokus op dienslewering. Deel van plaaslike regering is dan nou ook rampbestuur. Rampbestuur het ons deurgetrek deur verskillende rampe oor die afgelope 10 jaar. Ek kan vandag noem die Nystadbrande, die eerste hospitaal wat op die Afrika-kontinent ontruim was, suksesvol, die droogte, die bestuur van die droogte, vloede, hoe ons die vloede hanteer, so ons is baie trots op ons rampbestuurspan. In die omgevingssakebeen doen ons en handel ons met alles wat u dageliks eintlik sorg dat u 'n gemaklike en gesonde lewe kan hê. Ons praat van lugbesoedeling, ons kyk na die kwaliteit van ons lug wat ons inasem, ons kyk na die kwaliteit van water wat ons drink, ons moniteer die watergehalte. Dan natuurlik een wat te passie is van myself en wat ek dink ons te min aandag aan gegee het en wat ons nou die skroewe aandraai, is vullis en hoe ons vullis in die toekoms gaan bestuur. Cape Nature is ook deel van ons portefeulje. Die Kaapse Natuurbewaringsagentskap is verantwoordelik hoofsaaklik om te kyk na die biodiversiteit. Ons het 'n unieke biodiversiteit in die Weskaap en ons moet hierdie biodiversiteit beskerm sodat ons kinders en die jeug van die toekoms ook die pragtige natuurskoon van die Weskaap kan geniet. Ons leef in uitdagende tye. 'n Land se toekoms sal bepaal word deur die volgende generasie, die jeug. En daarom ons as Weskaap regering besef dat ons moet belê in die jeug, maar die jeug moet hierdie verantwoordelikhede en hierdie geleenthede opneem. Elke individu is verantwoordelik vir sy of haar eie sukses en ek wil 'n beroep doen op die jeug dat daar is geleenthede daar buite, daar is hoop. Kom ons neem hande en ons bou hierdie land saam.